Moet nie die woord erediens misloop nie. Sondagoggende om 11:00 op SABC 2. Om by te dra tot hierdie bediening, SMS die woord na 49724. Goeiedag by ons daaglikse oordeenkings. Dit is lekker dat jy weer ingeskakel het. As jy vandag vir die eerste keer ingeskakel het, baie welkom ook aan jou en jy kan teruggaan op die webtuiste en gaan kyk na vorige oordeenkings wat opgeneem is en ook op elke sondag 11:00 op SABC 2 het ons 'n erediens wat jy kan op inskakel. Maar baie welkom ook aan jou vandag hier by ons. Nou ons is besig met 'n reeks oor Jesus se woorde en dit wat hy gespreek het en hoe ons dit kan verpersoonlik deel maak van ons lewe. So ons gaan aan met dit Johannes 10 vers 12. 'n Kontrakwerker is hoegenaamd nie 'n herder nie, want dit is nie sy eie skape nie. As hy 'n wolf sien aankom, los hy die skape net daar en vlug weg en die wolf vang die skape en verwilder hulle. Nou ek dink hierdie is het almal van ons al iewers in jou lewe beleef wat jy dink iemand kyk na jou, iemand is jou vriend of vriendin of hulle kyk uit na jou en hulle saam met jou in die oomblik wanneer die moeilike tye kom, die donker tye kom, sien jy net die rugkant van hulle en hulle is weg en Jesus waarsku ons eintlik. Dit moet ons eintlik nie verbaas nie want hy sê vir ons 'n kontrakwerker is nie 'n herder nie. Iemand wat net daar is vir moontlik vir hulle eie gewin, hulle is daar want hulle kan iets uit kry. Die oomblik wanneer daar moeilike tye kom, gaan hulle pad vat. Nou ek weet en ek hoop in jou lewe is daar ook mense wat bly staan het, wat gesê het, hoor jy, dit maak nie saak waar jy gaan en wat jy gedoen het nie. Ek is hier vir jou en ek gaan saam met jou deur gaan. Ek stem nie noodwendig saam wat gedoen is nie, maar kom ons gaan aan. Maar Jesus sê daar's eintlik net een persoon op wie jy kan vertrou en dis hy self. En dis wat hy hier kom verduidelik het en sê hoor jy, maar hy is die goeie herder. En hy kyk na sy skape. Ons is sy skape. En hy gaan beklei teen aanvalle vir ons. Hy het dit reeds gedoen toe hy aan die kruis gesterf het en toe hy weer opgestaan het uit die dood. Dis die herder wat na my en jou kyk en hy het belang in ons en hy sê hoorie, maak nie saak waar jy gaan nie. Ek is saam met jou. Nou is jou omstandighede nie onmiddellik anders nie. Ek is saam met jou daar en ek gaan saam met jou deur dit gaan. So wil jy nie vandag miskien net bietjie sit en dink op wie vertrou jy nie? Die mense op wie jy vertrou. Jesus sê vertrou op my, op mense kan ons nie vertrou nie. Is dit mense wat God oor jou pad gestuur het en wat regtig by jou gaan bly of is daar ander goed wat jy op vertrou of ander mense en vir die verkeerde redes? Gaan dink bietjie vandag daaroor en bid daaroor en vra vir Jesus om vir jou te wys en laat jy dit volkome op hom kan vertrou. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, dankie dat ons op U kan vertrou. Dankie dat ons vir U kan bid en weet dat U so volkome toegewyd is aan ons en die teken daarvan is nie ons onmiddellike omstandighede nie. 'N teken van hoe lief U ons het en hoeveel U op ons omgee is toe U seun gestuur het, dat hy aan 'n kruis sterf vir ons sondes, vir dit wat ons doen en gaan doen en gedoen het, en dat hy uit die dood uit opgestaan het, die dood oorwin het. Dis 'n teken van U liefde. Nie ons onmiddellike omstandighede nie. So dankie dat ons kan weet, ons kan op U vertrou. Dankie dat ons weet, maar ongeag van waar ons nou gaan, goed of sleg, U is altyd by ons en U is saam met ons. Dankie vir die wete, dankie dat ons hierdie dag kan aanpak met die wete dat ons weet ons kan op U vertrou. Ek prys U en ek eer in die naam van Jesus. Amen. Dankie dat jy ingeskakel het vandag en vertrou op Jesus en alles wat jy aanpak en weet, hy is by jou. Lekker dag, ons gesels môre verder. Totsiens.